Soos die Vader my liefgehad het, het ek julle ook liefgehad. Bly in hierdie liefde van my. Johannes 15 vers 9. Hierdie vers bevat 'n vergelyking wat te groot is vir ons verstand. Jesus sê, hy het ons lief op presies dieselfde manier en met dieselfde krag as wat die Vader hom lief het. Die liefde tussen die Vader en die Seun is volmaak en sal nooit ophou nie. Die hart van God smag na sy aardse kinders met 'n liefde wat sterker is as die dood. Deur sy Seun te gee, het hy die hele hemel in een geskenk uitgestort. Dit bring ons by die kern van die saak. Ons hoef nie hard te probeer om die aandag van 'n veraf God te trek nie. Ons is klaar omvou deur 'n liefde wat geen einde het nie. Om in sy liefde te bly beteken om elke oomblik op sy genade te vertrou en Jesus toe te laat om ons lewens te beheer. Net soos 'n loot nie vrugte kan dra as dit nie aan die wingerdstok vasbly nie, kan ons nie God se karakter weerspieël as ons nie aan hierdie bron van liefde verbind bly nie. Dit is maklik om vasgevang te word in ons eie sorge en die dinge wat ons probeer bereik. Jesus herinner ons egter dat ware vrede nie in ons eie pogings lê nie, maar in 'n lewe wat naby aan hom is. Ons dink so maklik dat ons alles onder beheer het en aan niks gebrek het nie, terwyl ons eintlik geestelik arm is. Die oplossing is nie om harder te probeer nie, maar om bloot die deur oop te maak en hierdie liefde in te laat. Wanneer ons die diepte van sy liefde besef, word ons eie tekortkominge geruil vir ware rykdom, die goud wat deur vuur gelouter is, naamlik geloof en liefde. Onse Hemelse Vader, ons is nederig voor die waarheid dat U ons liefhet, net soos U U eie Seun liefhet. Help ons asseblief om hierdie week werklik in Christus te bly. Maak ons so oop vir ons werklike geestelike toestand en beklee ons met die geregtigheid van Jesus. Mag sy liefde die fundament wees van alles wat ons doen. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.